Kyle Huiswerk oor die vorige lesse drie sektore. Eerstens het ek die volgende definities gevra. Sakebedrywighede is insette word deur waarde toevoeging omskep in uitsette. Produksieketting, 'n proses waarvolgens die grondstowwe gebruik word vir die vervaardiging van produkte om die verbruiker te bereik. Ontgin is om uit die grond te verwyder. Omskakel is om grondstowwe in iets bruikbaar te verander. Persoonlike dienste is dienste wat op individue gerig is. En maatskaplike dienste is georganiseerde aksies om toestande in die samelewing te verbeter. Vraag 2. Noem die drie sektore en verduidelik elkeen met 'n voorbeeld. Die primêre sektor is natuurlike hulpbronne wat voorkom, byvoorbeeld water, ystererts om te ontgin, byvoorbeeld bosbou en mynbou. Die sekondêre sektor is natuurlike hulpbronne word verwerk en omgeskakel in meer bruikbare produkte. Byvoorbeeld appels is verwerk na appelsap. Kyk. Tersiêre sektor is klaargemaakte produkte en word aan verbruikers verkoop. Dis 'n diens wat gelewer word. Byvoorbeeld winkels, lughawens ensovoorts. Dan verduidelik die produksieketting en gebruik brood as die eindproduk. By die primêre is die insette grondstowwe, is koring en broodmeel. Die sekondêr is die proses, so hulle verwerk hierdie grondstowwe. So met ander woorde, die meel wat in die primêre sektor gemaak is, word gemeng met bykomende bestanddele en dan word dit gebak. Die tersiêre sektor is die uitsette, so die produk wat nou klaar gebak is, die brood, hy is nou klaar gebak en verpak, dan word hy verkoop aan die verbruiker. Dan vraag ek by vraag 4, wat word met kwynende bates bedoel en gee voorbeeld. So dit is die proses van afname van grondstowwe totdat niks oorbly nie, byvoorbeeld goud en steenkool. Vraag 5, met die inperking is daar twee sektore wat 'n belangrike rol speel, noem hulle. Die primêre speel 'n belangrike rol met landbou, sekondêr speel 'n belangrike rol met die vervaardiger, bakkerye, byvoorbeeld brood, en tersiêre dienste soos gesondheids- en veiligheid. Watter sektore het van 1 Mei weer met bedrywighede begin? Okay, so al die sektore wat die 1 Mei open was landbou, bosbou, vissery, mynbou, die vervaardiging, byvoorbeeld motorfabriek, konstruksie, byvoorbeeld herstel van paaie, professionele dienste, kleinhandel, oproepsentrums, motorherstelwerk, kitskos, aflewering, dit mag net afgelewer word, herwinning en lisensiekantore. En dan by vraag 7 het ek gevra, in die primêre sektore word katoen aangeplant deur die landboubedryf. Waarvoor is die katoen nuttig en speel dit 'n belangrike rol met die veiligheid van ons landburgers gedurende die inperking? So katoen word gebruik om 'n TM van 100% katoen is doeltreffendste vir 'n masker. So 'n TM wat van 100% katoen gemaak is, kan nou omskep word in 'n masker. Ons gaan dan ook nou vandag aan met die drie sektore. Kyk, so eerstens die verband tussen die primêre, sekondêre en tersiêre sektore. Hulle funksioneer afsonderlik in die ekonomie, maar is verbind aan mekaar. Dis is hulle onderling verbind. Die primêre benodig goedere soos gereedskap, toerusting en masjiene wat deur die sekondêre vervaardig word om aktiwiteite uit te voer en ook dienste nodig uit die tersiêre sektor. Byvoorbeeld nou
In die sekondêre sektor word 'n oesmasjien gemaak en dan word hy verkoop deur die tersiêre sektor en dan gebruik die primêre sektor hom in hulle boerdery om hulle lande te oes. So die tersiêre dienste word ook gebruik vir die persoon want die persone lewer 'n diens deur die oesmasjiene te ry om die lande te oes. Dis nou net 'n voorbeeld. Dan die sekondêre sektor benodig grondstowwe van die primêre om produkte te vervaardig en hulle maak ook staat op die tersiêre sektor se dienste. Die tersiêre sektor is vervaardigde goedere van die sekondêre sektor nodig vir die gebruik in hul sakeondernemings om dit te kan verkoop. Kyk, die volhoubare ontwikkeling is basiese behoeftes van mense word bevredig sonder om dieselfde voorreg aan toekomstige geslagte te ontsê. So die volhoubare ontwikkeling beteken dat die grondstof of natuurlike hulpbronne wat gebruik word, moet hulle so gebruik dat dit spaarsame gebruik word sodat dit daar steeds oor is vir die toekomstige geslagte. In Suid-Afrika leef baie mense in armoede. Die ekonomiese groei is nodig sodat genoeg hulpbronne voorsien kan word om behoeftiges te help. Die omgewingskwessies is 'n groot bron van kommer omdat die bevolking groei wat meer voedsel wat lei tot meer voedselgebruik en dus word natuurlike hulpbronne uitgeput. Want mense word meer voedsel word gebruik en dan word die natuurlike hulpbronne uitgeput. Ekonomiese groei is ten koste van die beskerming van die omgewing. Die klem lê op hoe meer goedere en dienste met minder hulpbronne geskep is dit minder besoedeling. Elke sektor moet verantwoordelikheid neem hoe dit die omgewing beïnvloed. Meer as 80% van Suid-Afrika se grond is vir landbou. Die grootste impak op natuurlike hulpbronne, die primêre sektor het die grootste impak op natuurlike hulpbronne. Hulpbronne is soms skaars en word hanteer met sorg sodat daar steeds is vir die toekomstige generasie. Hier word dit nou gesê. Volhoubare praktyke is nodig om Suid-Afrika se biodiversiteit te beskerm en seker te maak daar is genoeg hulpbronne vir die toekomstige generasie. Nou, biodiversiteit is die getal en verskeidenheid plante en diere in 'n spesifieke habitat of land. Kyk, dan die volhoubare praktyke gebruik die beste natuurlike hulpbronne soos water en grond om koolstofvoetspore te verminder. Koolstofvoetspore is die hoeveelheid kweekhuisgasse wat deur 'n individu of organisasie voortgebring word. Kyk, die sekondêre sektor is produkte word geskep en dit behoort hulle moet kyk dat dit nie skadelik is vir 'n verbruiker of om die omgewing te wees nie. So met ander woorde, die produk wat die sekondêre sektor verwerk of vervaardig sodat dit 'n produk is, moenie skadelik vir verbruikers of die omgewing wees nie. Ondernemings moet goeie praktyke volg om die omgewing te beskerm sodat hulle nie die omgewing besoedel nie. Die produkte moet so gemaak word dat sommige materiale daarin hergebruik of herwin word. Byvoorbeeld papier kan herwin word. Tersiêre sektor, dit behoort groen kwessies te ondersteun. Groen kwessies is byvoorbeeld soos minder energie en elektrisiteit moet verbruik word, energiedoeltreffende en omgewingsvriendelike produkte en dienste moet gebruik en ondersteun word, en die koolstofvoetspoor deur herwinning moet verminder.
Julle huiswerk vir vandag is om te omskryf volhoubare ontwikkelinge. Vraag 2, verduidelik die drie sektore se onderlinge verband met mekaar. Vraag 3, hoe kan die sektore bydra tot die volhoubare benutting van die natuurlike hulpbronne? En dan vraag 4 is 'n insigvraag. By A het ek gevra 1 vat roeolie is hoeveel liter? En roeolie word ontgin uit die sektor. So jy moet sê uit watter sektor word dit ontgin.